Sê mense, hoe meer is die naam. My liggie skyn soos dit 'n gloeiwurm betaam. Kinders vat hande, staan by mekaar om die aarde teen besoedeling te bewaar. Die aarde is ons tuinplaneet. Ons moet die aarde red. Staan gereed. Ons doen wat ons kan. Span elke spier. Saamwerk, kinders, dis al manier. Vergeet eers van die sterre, vergeet eers van die maan. Ons moet 'n plan vir die aarde beraam. Maak skoon die see, maak skoon die lug, maak skoon die aarde se mooi gesig. Beskerm die aarde teen die mal gevaarte van Mal orbal, hey, breker, orbal, mal orbal, breker, orbal. Mense raas, maar ek's die baas. Het niemand gaan vra of verbeel ek my. Wie's daai ou? Hey, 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 hey. Dis Breker Orbal. Hey, hey, hey. Mal, Orbal. mal, orbal, hey, breker, orbal, hey, mal, orbal, hey, breker, orbal, hey, orbal. Luister dan, drade. Julle is steeds besig om die aarde te besoedel, maar ek het iets van die sterre bekom wat 'n groter gevaar inhou. Berei julle dus voor vir julle laaste stryd teen die lig. Die eerste persoon op aarde wat die diamant sien, sal die krag van die lig verkry. Soos die hart van die planeet. Ons die bewakers van die lig, van elke dier en blom en vlug, so die kind van die ster. Ons is die hart van die planeet. Ons die bewakers van die lig. Darius, waar gaan jy heen? Moet liewer nie uitgaan nie. Kom terug, Darius! Oh, Ek het tog geweet dit was jy. Ek het jou kom soek, kind van die sterre. As jy die aarde wil red, het jy geen keuse nie. Jy moet my volg. Die aarde red. Dit is snaakse woorde uit die mond van 'n booswig. Ah! Oh! Oom het my geleer om nie bang te wees vir jou verwoestende dwaasheid nie. Kom, Darius, die ou aap het niks meer om vir jou te leer nie. En in elk geval het hy vir jou gejok. Het jy geglo jou ster is onoorwinnelik? Kom, ek gaan vir jou wys wat daarvan geword het, danksy my. Maar Kera iets het aan die slaap geraak. Etenstyd. Nee. Hula, Homerus, is julle hier? Lewendig ook. As julle maar kon weet hoe bly ek is. Hula, ek is lus om jou te soen. Nie vir my nie, los my onmiddellik uit. As jy nie van my spaghetti hou nie, hoef jy dit nie in my gesig terug te smyt nie, hoor jy? Maar ek hou van jou spaghetti. Ek is gek daaroor. Oh, Hy het 'n klap weg. In elk geval, hy het een daarvan geëet, dis die eerste keer. Maar is dit waar? Het jy dit gesluk? Hoe smaak dit vir jou, hè? Die smaak van die lewe. Die smaak van die lewe. Hoe kan jy dit sê vir 'n groot kok wat gesoeg en gesweet het om die fynste kruie vir jou te pluk? As jy weet waar ek nou vandaan kom. Maar daarby vertel jy nog leuns ook. Ek weet jy was nooit uit hierdie vertrek nie. Ek het 'n verskriklike nagmerrie gehad. Ek dink is waar. Ek weet mos jy het kreungeluide gemaak. Volgende keer as jy wil nagmerries hê, dan doen jy dit ergens anders. Ek het 'n ooreenkoms met die Morkaan gesluit. Maar die Morkaan, dis onmoontlik, man. Natuurlik is dit onmoontlik, maar nogtans, ek was bang terwyl ek gedroom het. Die kind van die sterre kan mos nie meer bang wees nie. Homerus, wat presies is die dood? Vertel my. Ag, my aarde, wat 'n simpel vraag. Die dood is die einde van die lewe. Dit staan in die groot boek van die tyd opgeteken. Jy hoef nie meer te wonder daaroor nie. Nou ja, presies. Oom het vir my gesê dat die idee 'n versinsel van die Morkaan is en dat die ewigheid eintlik in elkeen van ons is. Alles gaan voort, niks eindig nie. Ons almal is in voortdurende evolusie. Ek glo nie so revolusionêre idees is al getoets nie. Wat is revolusionêr? Dis 'n kombinasie van 'n droom en evolusie. Klop daar iemand? Galatea, die meeu. Sy roer nie meer nie. Haar hart klop nog. Hula, bring gou jou medisyne tassie. Kok, skoonmaker, verpleeg. Ek wonder wat julle sonder my sou gedoen het. Dis nou revolusionêr. Baie dankie, my vriend. Jy moet maar weer ietsie drink. Wat is dit, Hula? Maar dis medisyne wat ek self gebrou het. Galatea het heeltemal ontwater. Is dit water? Dis baie heilsamer as water. In elk geval, dit sal my goed doen. Ek moes meer as 1000 km vlieg om julle hier te kom waarsku. Maar wat het dan gebeur? 'n Snaakse mistigheid het oral verskyn. Daarna het dit warmer en warmer geword. 'n Versmoorende hitte, die riviere het opgedroog. Ek het selfs gesien hoe bome ontplof van die hitte. Maar die tyd van die jaar is veldbrande en droogtes gewoonlik 'n probleem. Nee, my vriend, ek sê julle daardie mis is nie normaal nie. Hoe laat jy weet seemeeu het fyn snavels. Wil jy dalk sê uile se snavels is verstop? Ek is bevrees Galatea is dalk reg. In my nagmerrie het die Morkaan vir my gesê die aarde gaan in 'n smeltoond verander. En in die groot boek van die seisoene staan baie duidelik geskryf dat die somer die tydperk van kwaai hitte is. Glo julle my nie? Hula, dis nie nodig om jou onder boeke te begrawe nie. Ons weet jy's baie geleerd. Darius, ek kom agter dat die Morkaan ons kommunikasie probeer afsny. Ek weet nie wat hy beplan nie, maar daar is iets vreemd in die atmosfeer. Die geluid van die fluit het uit die moeras gekom. Ek is seker daarvan. Darius, kyk daar. Die water lyk of dit verdamp. Voel dit nie vir jou ook skielik warm nie? Die mistigheid waarvan Galatea gepraat het. Ai, Dit lyk na dieselfde as op die swart planeet. swart planeet. Ek weet nie daarvan nie. Alweer eens, as dit nie 'n droom was nie. Sê nou my ster is regtig vernietig. Arme Darius, ek kan jou buitendien lei waar ek jou wil hê en niemand sal jou kan help nie. Sonder jou ster sal jy bejammerenswaardig wees. Jy sal soos 'n weeskind van die hemelruim wees. Ek som op en julle maak aantekeninge. Op die oomblik vorm die rook wat van die swart planeet ontsnap 'n waas van hitte. Jokkel, wat het ek nou net gesê? 328 grade en dit styg nog steeds. Ons gaan doodskroei. Stilte! 'n Tartraat behoort ten minste 3000 grade te kan verduur. Kyk maar rond. Hy stoom soos 'n lokomotief. Stilte sê ek! Babber! Herhaal wat ek gesê het oor die waas van hitte. Dit is 'n waas, 'n waasigheid, 'n mistige waas. Jou idioot! Hierdie mis is veronderstel om paniek op die aarde te saai om alle kommunikasie te vernietig tussen Darius en jou aap. Ai, ronk, hoor jy my? Brand! O my maar. Ek het gedroom dit was baie warm. Dis nou genoeg. Al julle skryfboeke uit. Maar ons kan nie skryf nie. Nou, my klein vaabonde, wat 'n wonderlike hitte. Die Morkaan slaan 'n groot slag. En ek ook, sommer terselfdertyd. Maar jy het dan sy serenofoon gesteel. Ja, vir sy eie beswil. En ek het ook hierdie sleutel van hom geleen. Ja, ek het besluit om Sirene vry te laat uit haar tronk onder die see. Orbal, Kom hier. Jy moet gaan as hy roep, Orbal. Toe! Na my nederige mening sal dit 'n vreeslike dwaasheid wees. Arme swakkeling. Het jy dan nog nie agtergekom dat my morkaan betower is deur daardie verleidster met die visstertes nie? Sy talent, Ek sing 'n miljoen keer mooier as sy. natuurlik, maar dis nie 'n rede om haar vry te laat nie. Dink net hoe kwaad gaan die morkaan Ek wees. dink net aan my vreugde wanneer Sirene by die kind van die sterre aansluit in 'n wit warm woestyn. Hy sal loop tot by sy lotsbestemming. Wat gaan sy lot nou eintlik wees? Die swart planeet. Sing, my meisie, sing. Ek gaan selfs vir jou die swanesang leer sing. Die swanesang, dis so mooi, so treurig. Maak haar tog stil. Ek sal dit persoonlik vang, prinses. Mooi. En woeps in die vuilgoedskap. Hoi, dit klink net soos Sirene se stem. Jy ken my, ek ken musiek behalwe vir die doedelsak. Hierdie snaakse ding het uit die lug geval en ek sê jou dit het Sirene se stem op. En ek sê jou toetie behalwe nou vir die doedelsak. Is ons ver van die eiland van die Uik af? Jy ken my in afstande, jong. Jy moet my help. Ek wil, maar jy ken my, ek hou nie van ingewikkelde goed nie. Ek ken jou ja. Het julle almal verstaan? Ja! Nou toe, Jokkel, ek luister. Ek onthou baie goed, Lucretia verander haarself in Toetie, daai belaglike klein visie. Baie goed, jou beurt, Kim. Maar eenvoudig. Ons vang die regte toetie om seker te maak dat hy ons nie kan verklik nie. Uitstekend, jou beurt, skatte. Jy sluit vinnig die koepel met die towersleutel op en dan vlug jy, want as die morkaan jou sien, Die leier van die tartrate word nooit bang nie. Bibber gaan voort. Dit is 'n geval van groot basigheid en kwaaiheid. Dit het baie mis te doen. Moenie vir die arme Bibber lag nie. My plan is nie so eenvoudig nie. Is almal gereed? Almal gereed. Sy toer darm goed. Ek selfs ek het vergeet van water. Sit my onmiddellik in water. Water. Maar daar's nie meer nie. Die orkaan het alles laat verdamp. By 480 grade is dit mos normaal, prinses. Water, dadelik. Ek het 'n idee. En woeps in die vuilgoedskap. Maar dit beteken 'n vryval van 3000 kilometer. Is sy die koningin van towery, ja of nee? Prinses. Sy's net 'n prinses. Die asreën het opgehou. As hierdie hitte aanhou, gaan ek beslis flou val. Dan moet jy liewer in die water val. Ek haat water. Jy sal hiervan hou. Die water is lekker warm. Toetie, wat maak jy? Kyk hierdie ding wat in die water geval het en met Sirene se stem op. Maar hoe het my sirene se stem in die plaat se groefies gekom? Dis tog onmoontlik of hoe? Natuurlik is dit onmoontlik. Toetie moes gedroom het soos jy maak. In elk geval, ek het die antwoord. Dis 'n diskus van 'n diskusgooier. Kyk, dis duidelik aangeteken in die groot boek van die onbekende voorwerpe. Hoe verder jy dit kan gooi, hoe beter atleet is jy. Sirene. Toetie, ons dog jy en Doedelsak is na die eiland van die Uik toe. Doedelsak? Wie is Doedelsak? Ai nee, Toetie, dis mos jou vriend die groen seekat. Waai, maar ons is kwaai. Ek moet Sirene gaan waarsku teen 'n groot gevaar. Mooi so tartrate. Dis so waar, Toetie. Ek dink hierdie keer gaan ek julle in slakke verander. Los haar gou. Wie het gesê dit is Toetie? Pas ek. Kom, ons gaan maak gou die koepel oop. As die morkaan my sien, is ek verlore. Wat so? Stella, droom ek? Nee, ek dink ons sien dieselfde ding gebeur. Ek verstaan dit glad nie. Ek kan glad nie meer met my pa kommunikeer nie. Eers word die water warmer en warmer en nou skuif die groot koepel oop. Ons moet liewer nie probeer verstaan nie. Kom ons ontsnap gou. Toetie, het jy gesien? Ek is vry. Ja, jy moet dankbaar wees dat die kind van die sterre die koepel se sleutel uit die Morkaan se kasteel kon steel. Hy is so dapper. Dis waar. En as ek dink dat die arme Darius toe onmiddellik moes wegvlug. As gevolg van die Morkaan. Hy was woedend. Ek was toevallig daar en ek het alles gesien en gehoor. Red jouself, Sirene, vlug terwyl daar nog tyd is. Praat, Toetie, vertel. Waar's Darius? Dis nou te laat. Hy's verloor. Dis nooit te laat nie. Waar is hy? Die swart planeet gaan op die eiland van die eik val. Die monster wat daarop bly is vreeslik wreed. As hy jou sien, vreet hy jou op. Ek verkies om te sterf eerder as om niks te doen nie. Nou kan die swart planeet met al sy vuur skyn. Dit sal die mooiste diamant in die heelal en my nuwe kroon wees, die ster van die bose. Nou ja, Hula, kry jy al iets in die groot boek van verskynsels? Nee, hierdie plaat is 'n onbekende verskynsel. Kyk nou net. Het jy daai straal gesien? Maar dis onmoontlik. 'n Mens sou sê dis my ster. Hoe meer is? As my nagmerrie waar geword het, as die Morkaan dit reg gekry het om my ster te vang, gaan ek 'n aaklige monster word. Maar ek dink ek het dokumentasie hiervoor nodig. Hoi. Wat was dit? Dit het gevoel soos 'n aardbewing. Die swart planeet het seker op die eiland van die eik geval. Ek hoop ons is betyds. Toetie? Wie is hierdie nat? Een van julle twee is 'n indringer. Ons sal nie daaroor beklei nie, Vissie. Gaan, Sirene, gaan geniet jou vryheid. Dit sal van korte duur wees. Dis Lucretia, prinses van die Tartrate. Wat het op die eiland gebeur? 'n Katastrofe. Ons het 'n ster uit die hemel sien val. Dit moet die swart planeet wees waarvan daai heks gepraat het. Darius is in gevaar. Ons moet hom waarsku. Sirene, dink mooi. Dit is ontsettend warm op die eiland. Jy sal nie lank hou nie. Ek het klaar besluit. Hoe is die vangs? Nee, nie goed nie. Ons wil 'n vis met die naam Toetie vang. Sê dit vir jou iets? Ja, dit sê wel iets hoor. Ons vertrek onmiddellik na die kasteel waar julle op droë brood en water sal moet leef. Kom ons gaan. Darius word wakker. Hierdie keer het jy nie gedroom nie. Homerus, ek het gedink ek is aan die blind word. Die ster het daar oorkant geval naby die moeras. Hi Hula, wat het gebeur? Moenie bang wees nie, ek is hier. Ek was besig om dokumente te soek oor daai onbekende verskynsel en wil jy glo, ek het al 'n paar hipoteses. Die beste manier is om self te gaan. Nee, moenie gaan nie toe, dis 'n lokval. Dis snaaks. In my droom het jy dit ook vir my gesê. Ek sal jou nie op jou eie laat gaan nie. Maar ek ook nie. Ek gaan hulp by die huis haal. Ola, jy is so waar die koning van die lafaards. Ek, bang vir 'n ster as ek elke nag na duisende sterre op beslag kyk deur die teleskoop. Ha! Jy weet goed jy sal flou word as jy hoor as 'n paar meter uitklim. Jy kan nie daar asemhaal nie. Moet jou nie bekommer nie, Stella. My pa het my geleer om oral te kan asemhaal. Maar dit is baie warm. Sirene, moenie te lank uit die water wees nie. Warme Sirene. Sy snak seker al na haar asem terwyl sy na haar geliefde toe kruip. Lucretia, Waar is die koepel se sleutel? Hier is dit. Het jy Sirene vrygelaat? O, dis jy wat haar bevry het, my Morkaan. Toe jy getoer was. Morkaan! Morkaan, kom terug! Vergeet van Sirene, jy gaan haar nooit weer sien nie. Maar ek weet nie waaroor die groot boei is nie. Ek wonder nou ook. Darius, glo jy hierdie hoop vrot ou rotse is jou ster? Natuurlik nie, maar Daar's geen maarsie, dis eenvoudig 'n meteoriet wat van koers afgegaan het. Hula. Los my nou alleen. Beslis nie. Hoe meer as luister tog, in my droom was ek alleen. Maar wat gaan jy nou doen? Ek weet nie. Wag vir die Morkaan, hy sal wel opdaag. Gaan jy sy aanbod aanvaar? Nee, die prins van die nag sal ek nooit wees nie. Kan dit waar wees? Mhm. Sirene, jy kan niks meer vir die kind van die sterre doen nie. Hoor jy my? Homerus, Sirene haal nie meer asem nie. Sy wou Darius gered het, maar sy het te laat hier gekom. Sirene, dis Homerus wat praat. Darius lewe. Darius se ster leef ook. En moenie vergeet dat sy lig jou ook bestraal het nie, Homerus. Moenie van jou krag vergeet nie, klein gloeiwurm. Darius, gee my jou hand. Laat ons ons kragte saamsnoer, anders is die aarde verlore. In my droom het ek vir jou gesê dat ek nooit jou bondgenoot sal wees nie. Ek gee jou nou dieselfde antwoord. In jou droom het jy op die laaste oomblik bang geword. Jy het my gesmeek om jou te red. Ek droom nie meer nie. En as ek vandag verdwyn, sal dit nie wees omdat ek my sending verraai het nie. Hierdie planeet word gevoed deur my spieël. Hy vernietig alles wat hy sien. Jy het nie 'n kans nie. Darius, vir die laaste keer, sê my waar die houer by die 12 supersigges is. Nooit nie. Sirene het vir my gesê dat die ster nog lewe en dat ek deur sy lig bestraal is, weet jy? Nou ja, toe, Morkaan. Is jy nog oortuig daarvan dat jy my ster uitgeloof het? As jou planeet alles vernietig wat hy sien, wat sal gebeur as hy sy eie weerkaatsing in my ster sien? Nee! Is dit nou jy wat nee sê? Is jy nou bang? Dis tog jy wat my droom binnengedring en dit verander het in 'n nagmerrie, of hoe, Morkaan? Hoorie, Wat is dit nou, Hula? Het jy 'n nagmerrie gehad? Dis ongelooflik. Ek het gedroom ek word ingesluk deur 'n monsteragtige planeet. Dis tog onmoontlik. Daar is ek beslis en soen jou. Alles is normaal. Is nie meer warm nie, die moeras is nie meer droog nie. So ek het gedroom. Kom ons eet. Darius, daar's iets wat ek vergeet het om jou te sê. Dis eintlik Sirene wat jou gered het. Dis sy wat my daaraan herinner het dat ek ook 'n bietjie sterlig aan my koppie het. Wat vertel jy tog? Het jy ook gedroom? Jy's reg. Kom ons vergeet al die stories oor drome. Maar ek gaan in elk geval net gou-gou 'n uiltjie knip. Iemand sal van voor af moet probeer. Dis ons, dis ons. Probeer om weer die reënboog in te kleur. Dis ons, dis ons. Wie gaan al die vrees besweer? Dis ons, dis ons. Ons van naaste liefde leer. Dis ons, dis ons. Wie gaan weer